So I'm standing here with the non-swimmers here today. Basil saw it, I can't believe it. What are you terug om in die swembad te wees? Jou maag? Ja, ek is 'n bietjie siek man. Oh, okay Basil man, sies tog man. Raak gou gesond dit som. Kefentse, hey, I thought you're gonna be the first black Olympic swimmer. Tell me about it. You know, my dreams are shattered back in the day man. When we didn't have swimming lessons. But you know, I'll be back next year. Next year I'm gonna be swimming in front. Thank you Kefentse. Boogie, sê my net asseblief. Ek kan nie verstaan dat 'n man wat van die kusdorpe afkom, nie kan swem nie. Sê my net wat gaan aan? Daar is 'n rede. Almal kan nie deelneem nie, maar van hulle kan 'n redders wees. Ek sien lifeguard vandag hier so as enigiets skeefloop, sal ek ingryp en dan sal ek 'n paar ouens red. Dankie Boogie man. Beera sê vir my, ek sien nou die tendens hier so, is drie breinspelers hier. Wat gaan aan? Is dit maar 'n kultuurding of hoe werk dit? Ek sal nie so mooi vir jou kan sê nie, Clayton. Ek dink dis meer donker. Die honger man is 'n bietjie bang met die water. Is 'n bietjie bang dink ek. En as hare gaan nie lekker saam met die water. Oh, okay, nee, ek sien. Hy gaat vir jou mos nou weer 2 weke vat om jou hare uit te blou. Definitief. Dankie man. Asseblief.